Môre vriende, is vandag 'n lekker lang naweek vir julle. Is Vrydag. Ons het nou 'n vakansiedag gekry en môre het die vakansiedag is. So ek hoop regtig julle geniet sommer hierdie paar afdae wat voor julle uitstrek. Here, dankie vir hierdie ekstra rusdag wat ons het. Ons het gister vir mekaar gesê dat U in die Ou Testament inderdaad die Sabbatdag ingestel het om te rus. Here, ons vier as kinders van U, as Christene wat Jesus Christus bely as ons verlosser en saligmaker, die Sondag as die eerste dag van die week. Die dag wat vir ons belangrik is omdat Jesus uit die dood opgestaan het. Maar nie net opgestaan het nie, hy het ook opgevaar na die hemel, vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Dankie vir daai rusdag. Gee ook vir ons hierdie volgende 3 dae rus, Vader, waar ons 'n bietjie by ons familie en met ons familie kan wees. Amen. Dit mag al vir julle genade en vrede en oorvloed wees omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Ons is besig met die 10 gebooie, vriende. Ons het so 'n bietjie stil gestaan by dat God die Israeliete uit Egipte land uit die plek van slawerny bevry het. Ons het vir mekaar gesê dat God ons ook uit die slawerny van sonde bevry het deur Christus. Toe sê die Here hier vir ons, jy mag naas my geen ander gode hê nie, mag nie enige beeld of afbeelding maak en hulle vereer of dien nie, want God eis onverdeelde trou aan hom, né? En dan jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, het ons by stil gestaan. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou, 6 dae met jou arbei en al jou werk doen en die 7de dag moet jy rus. Ons herinterpreteer dit natuurlik na Sondag toe wat die eerste dag van die week is, né? Nou vriende, en dan staan ons by die volgende ding stil wat ek dink in ons land. Ek dink as ons hierdie 10 gebooie so vir die ANC regering kan gee om te sê, hoor hierso, gaan 'n bietjie en begin kyk of julle nie julle lewe hier volgens wil inpas nie. Vriende, dan gaan ons 'n ander regering hê. Dan gaan ons 'n ander party hê in hierdie land, 'n party wat om inderdaad aan die Here God onderwerp, né? Want omtrent op elke een van hierdie goed wat hierso staan, gaan daar nie veel met hulle aan nie, né? Ons praat nou miskien by eer jou vader en jou moeder, miskien is daar iets wat hulle miskien wel doen, né? Maar by die ander goed is al 9 omtrent is hulle mense wat besig is om al hierdie goed te oortree, né? So ons moet eintlik hierdie 10 gebooie soveel as 'n persent gaan gee en vir hulle sê, hoorie, so ons het 'n persent vir julle, wil julle nie dat oorweeg om hierdie goed 'n bietjie in julle party lewendig te hou nie, né? Maar vriende, ek dink ons almal sukkel ook by tye daarmee, maar wat hy vir ons kom sê in die volgende vers is vers 12: eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God gee. Nou, ons sit geweldig baie met, soos hulle deesdae sê, gender violence, né? Ons sit met geweld teen ons vroue. Dit is 'n skandalige, tragiese, vriende, jy kan al dan byvoeglike naamwoorde gebruik, né? Dit is dat 'n man sy hand oplig teen 'n vrou. Enigsins daan dink om sy hand op te lig teen 'n vrou is 'n skreiende skande. Dit skree teen hemele. Ek weet ek praat mos nou met bekeerdes hier, die aard van die saak, maar ons moet die boodskap verder aangee, né? En dit begin alles by eer jou vader en jou moeder. Wat is die voorbeeld wat ons landse mense op hierdie stadium sien by vaders en by moeders? Hoe eer hulle mekaar? Hoe gaan hulle met mekaar om? As ons kyk dat ons land, liewe vriende, seker een van die grootste plekke is waar die pa's totaal afwesig is. Hulle is eers by die vrouens nie, né? Hulle het sommer 3, 4, 5, 6, 7, 8 vrouens. Hulle trou nie met een nie. Klomp kinders. So ons het 'n geslag kinders in ons spesifiek in ons land wat sonder pa's groot raak. Die mamas werk die heel dag, so die kind is op homself aangewese. So wanneer ons hier kom by eer jou vader en jou moeder, dan sê jy lank bly woon in die land wat die Here jou God gee, sien die kinders op hierdie stadium nie die voorbeeld by die ouers hoe die pa en die ma liefhet nie. Hulle sien baie keer drank, hulle sien alkoholmisbruik, hulle sien geweld by die veralnik by die mans raak wanneer hulle gedrink is, né? Ek praat nou oor die wye spektrum van ons land. Ons moet begin bid, vriende, dat ons weer sal teruggaan na 'n gesinsstruktuur toe waar die man en die vrou mekaar liefhet, sodat die kinders, die seuns en die dogters kan sien wat beteken hierdie, hoe lyk hierdie voorbeeld van 'n gesonde gesin waar pappa vir mamma liefhet en mamma vir pappa liefhet, waar pappa nie skree op mamma nie, waar pappa nie mamma sla nie, waar pappa nie dronk drink nie of mamma haar dronk drink nie, maar pappa en mamma nie op mekaar vloek nie.
Ek praat nie eers van geweld met gebeure en met messe en goed nie. Ek bedoel, dit is buiten my raamwerk, omdat ek daar, ek kan nie dink dat dit gebeur nie, maar dit gebeur ongelukkig te dikwels in ons land. Maar alles kom neer by hierdie gebod. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God gee. En ons sien, liewe vriende, wanneer jy nie jou ma eer nie, wanneer jy nie jou pa eer nie, en wanneer die ouers in ieder geval nie daar is om geëer te word ontrein nie, dis die ander kant, die ouers kom glad hulle roeping na nie, ek praat ons nou ekstreem, julle verstaan. Dan begin ons sit met 'n samelewing wat uit mekaar uitval. So wanneer jy en ek in 'n gelukkige gesin is, waar 'n goeie papa en 'n goeie mama is, dan moet ons vir die Here gaan baie dankbaar wees hê daarvoor. Maar ons sal ook moet begin bid vir ons land, waar die grootste gedeelte van ons land die gesinstruktuur eintlik uit mekaar uit is. Waar die ere van die pa en die ma, daar is baie keer 'n toutrekkerheid tussen die pa en die ma, daar is 'n woede tussen die pa en die ma, hulle kla geskei of hulle kry nie geskei nie, want die onderhoud word nie betaal nie, en daar is 'n klomp ander type van dinge, en al hierdie goed is besig om die kinders uit mekaar uit te ruk. Nee, so, nou eer jou vader en jou moeder is eintlik vir die kinders gesê, maar vriende, ek dink het begin met die ouers ook, dat wat is die voorbeeld wat die ouers stel? As jy wil hê jou kinders met jou eer en jou respekteer, excuse toch, wat is die voorbeeld wat jy stel? Stel jy 'n voorbeeld van liefde, van omgee, van begrip, van aanvaarding, van openhartigheid, van vertroue, van respek? Nou, wat is die voorbeeld stel ons nie? Want die voorbeeld wat ons stel, dit tel die kinders op, en hoe ons as ouers teenoor mekaar optree, hoe ons inderdaad teenoor mekaar vir mekaar respek as ouers gee, tel jou kinders op, en dit is die voorbeeld wat hulle leer. Dan raak dit vir hulle makliker om hulle ma en pa te eer. As jy 'n ma kry of 'n pa kry wat die hele tyd op die kinders skree en gil en vriende, dan verloor die kind hulle respek later vir jou, nê? So die ouers het 'n groot rol om te speel, sodat die kinders hierdie gebod kan nakom, waar daar staan, eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. So wat is die voorbeeld wat ek en jy as papa en mama op hierdie stadium vir ons kinders gee? Kinders, die Here praat nie hierso van die voorbeeld wat jou pa en ma moet gee, hy sê net eenvoudig, eer jou vader en jou moeder. So, dit maak nie saak eindelijk hoe jou pa en ma optree, die gebod wat die Here gee is, ten spyte van wat hulle doen, eer jou pa en jou ma. Kyk met ander oë na jou pa en jou ma, want dit is 'n opdrag wat God self gee. Ek en jy verdien ook nie genade nie, maar God deur Jesus kom gee ons genade, alhoewel ons dit nie verdien nie, alhoewel ons God dikwels nie respekteer nie, alhoewel ons, liewe vriende, eintlik baie swak teenoor God baie keer optree, nê, kom God en kom sê vir ons, ek vergewe jou daarvoor, en ek verwag van jou om eer te bewys aan my, ja, maar net sowel moet jy eer bewys aan jou pa en jou ma. Miskien verdien jou pa en jou ma nie daai eer nie, soos wat jy ook nie eintlik verdien om my genade te ontvang nie, maar gee jou genade vir my, vir jou vry en verniet, ek verwag van jou om jou pa en jou ma te eer, alhoewel hulle miskien dit miskien nie verdien nie, maar dit is wat ek van jou verwag en vra. Vriende, mag julle inderdaad God se liefde ervaar, Jesus se genade ervaar, Heilige Gees het die woordigheid ervaar.